op soek na 'n tikkie groen. Een dag, sommer net 'n week of 2 terug, was daar 2 gesinne wat oorspronklik van Suid-Afrika afkom. Hulle het op 'n vliegtuig na Swede ontmoet. En so onlangs as gister besluit om mekaar te ontmoet en dit in Stockholm, Swede se hoofstad. En so, terwyl die winterwêreld wit van die sneeu gelê het, het een gesin na die ander in Stockholm gereis. Na 'n taamlike reis het die een gesin by die ander gesin se huis in die straat van die Liewenheerbesie aangekom. Die geel huis het 'n groot tuin met 'n sneeuman en 'n buiteswembad gehad. Die kuiergesin het sommer dadelik welkom gevoel. Bernina het saam met hulle ingegaan. Binne was daar 'n oulike vuurherd en 'n gesellige huis. Die kinders het 'n hond uit 'n bos uitgespeel, sommer so in Afrikaans. En die groot mense het land en sand gesels. Een van die joehoe avonture wat die sneeu moontlik gemaak het, was bultglye met sneeuslees. Al die kinders en al ouers het slof wou toe gestap, lachend en vol geselsies. Die sneeu het so sagte donsveertjies geval. Dit was spierwit en koud, maar darm hanteerbaar. Die Suid-Afrikaners het tog gewonder of 'n stukkie groen hulle sou kon verras in die sneeuwoud. Bernina het gaan kyk. Maar eers, waarom juis groen? Van al die kleure in die reënboog waarvan sy en hulle kon kies, waarom dan juis groen? Is dit miskien omdat grasvelde in Suid-Afrika in 'n donkergrys groen skakering waai? Of is dit dalk die kleur van die Kaapse wingerde waar wyn vandaan kom? Miskien, net miskien, herinner groen aan die Springbok rugbyspan se groen truie en daar in lê ons baie nasietrots. So ja, hoe dan anders? Groen vir Suid-Afrika. Albei se gesinne se land van hul wortels. En daar kry Bernina toe die eerste groen, 'n bietjie mos teen die boom. Groen, wit en bruin. 'n mooi kontrasterende kombinasie. Die volgende groen was lekker. Ja, dink groen someravonture, maar hierdie keer in wit. Bernina het saam met die kinders gly teen die bult afgegaan met die sneeuplank. Dit was lekker, al moes sy styf vashou. Bo haar kop het die blaarlose hoë bome verbygeblits. Die takke was donker teen die wit wolke met geen groen in sig nie. Maar voor sy kon keer het sy oor 'n rotsrand geskiet en kaplaks in die sneeu geval. Sy het sommer so rol en 'n hele sneeujasie het om haar gevou. Sy was sommer dadelik koud. Nou moes sy vinnig beskutting teen die sneeu kry. Haar oortjies en handjies was yskoud. Sy het onder deur die groen boomwortelbruggie gestap op soek na bietjie hitte. Die tikkie groen van die blou bessietakkies het haar na die inhamskuiling van die boom genooi. En na eentjie se klim was sy omring deur die groen lyntjies van takkies, amper daar. Toe sy bo kom, kon sy die koue afskud en bietjie warm word in die skuiling. Die wind was min hier. Sy het gekyk hoe die kinders nog gly. Na al die lekker gegleiery het 'n klein dennenaaltakkie weer 'n mooi groen teen wit prentjie opgelewer op pad huis toe. Die fyn wit sneeu is darem maar baie mooi, het Bernina gedink. Maar kyk, die heel beste verrassing het heel laaste gekom. Die mense van Afrika is hier, net hier in die sneeu, met 'n groen teen wit Afrika aan hul wortels herinner. Daar, tussen die sneeu, het die bekende olifantgesig wat ook na die vorm van Afrika lyk, hulle begroet. Ja, daar kom ons vandaan, van die groen kontinent af. Die kuiertjie het die warmhartige Suid-Afrikaners herinner, dat gedeelde oomblikke die heel beste is, veral as mense wortels van herkoms diep in Afrika groen gesetel is. In hulle harte is daar 'n ewige groen vir Afrika, veral Suid-Afrika. En ek wil sê, as jy Suid-Afrika in jou are voel klop,
is dit 'n kleurryke belewenis, veral groen. Ons vir jou, Suid-Afrika.